Richard, jij kan zo lang kom voorstaan. En, amper gee ek nou jou preek weg. Amper preek ek jou preek. Richard, het is altijd een voorreg om jou hier te hee. En ons sien baie uit om ook te hoor die woord wat die Here deur jou vir ons gaan gee. Geef hom net een lekker ander klap. Dankie. Nee, jy praat sommer op. Nee, is nie nodig nie. Dankie, Richard. Kan ek my afhaal? Kan iemand my help? Of gaan julle nou vir my sit en kyk dat ek sukkel? Goeiemôre aan almal, lekker om julle te sien. Ek is so verras oor die mooie plek waarin julle is en hoe mooi alles net saamwerk. Is dit nie lekker nie, hè? Ja. Mens kan nou waarlik sê tot hier toe het die Here ons gedra. Dit is regtig 'n kosbare getuienis. Met die eerste boodskap vanoggend was dit sommer net 'n eenvoudige ou woordjie, is nou niks ingewikkeld nie. Ek gaan nie dit herhaal nou nie. Ek gaan nou net aan. En dit was uit al die krisisse verlos God die regverdige. Maar dan is dit per God se definisie. En dis dikwels heeltemal anders as ons in ons definisie van God verlos my van 'n krisis. Is dat hy my nie in die krisis inlaat nie. Maar ons kyk na Paulus se lewe en so aan, en dan sien ons nie wat Paulus se grootste verlossings het gekom, omdat God hom deur die krisis gevat het, en nie van die krisis weerhou het nie. En dis vir baie mense, bietjie van 'n geloofsding, dis bietjie van 'n konflik, 'n geloofsvertwyfelingskrisis. Want die oomblik wanneer ons in krisisse kom, en of dit nou gezondheid is, en of dit nou finansies is, dan is daar 'n probleem as ons in dit is. En ons dink aan die Christene wat nou siek geword het, sê nou maar, en hulle is in hierdie krisis, en allemaal het vir hulle gebid, en party van hulle is genees, en ander het gesterf. En dan laat het jou in 'n krisis, maar waar was God dan nou? En hoe werk die goed in? Wie nou te min geloof gehad en waar moes ons 'n bietjie meer gedit het en dalk 'n bietjie minder gedat het. En ons in dit aansettel ons. Maar daar is so 'n kosbare boodskap in die Bybel wat my uitbring by die laaste gedagte van nou se boodskap en dit is dat God is nie vreemd vir krisis nie. God is nie vreemd vir trauma nie. En dit is nie dat God net te vinde is buite daardie twee dinge nie. Dikwels ons diepste verstaan van wie God is juis te midde van krisis, of selfs te midde van trauma. Nou, baie mense ag my as 'n man van geloof vir verskeie redes, maar hierdie is een van hulle, ek wil julle gou wys. Dit is Tiger. Tiger is 40 jaar oud. Ek het hom ongelukkig nie meer nie. Tiger het gegaan. Maar dit was Tiger, sy ou Land Roverkie. Ek en my vrou, daar is 'n mooi foto van hom, daar bo op hom, het ons 'n daktentjie gehad, en so het ons nou getoer. En dit was 'n baie wonderlike kar. Na Tiger het hierdie ene die toneel verskyn, en hy het was 'n bietjie meer jazzed up. En so aan, hy was ook 'n bietjie jonger, bietjie meer gepas by my, en, maar, ek gaan nou 'n story van hom vertel, hy het ons 'n vreselike moeilikheid laat beland. En natuurlik, omdat ek 'n kar ry, soos hierdie, kry ek allerhande grappies van mense, wat vir my vra of ek die nuutste Land Rover grappie ken. Ja, ken hom. Ek ken hulle almal. Ek het vir jou ene. Hierso. Mom, is there really such a thing as a perfect man? Of course, dear, they called Land Rover owners. Ja, jy wil my mos pes met jou grappies, nou sal ek jou van myne gee. Kyk hierdie een, hier is vir my oulike een, hierdie laat my baie lag. Caller, I can't hear you, roll your window up. Land Rover owner, it is up. Ja, ek hou van die een in die meeste.
Daar is een snaakse story. Juist oor, wanneer ons nou wil praat oor krisisse en die vreemde curriculum van God, wat in midden van krisisse te vinden is. Die Land Roverkie wat julle nou daar gesien het, is eindelijk die enigste foto wat ek moes wys, is die witiekie. Ek en papa kry uitnodiging na Carnarvon. En dit was in die middel van die geweldige droogte in Carnarvon. En die titel van die naweek, die thema van die naweek was een krisis groter as die droogte en een verlossing groter as die reën. En ons gaan bedien die naweek dan. Het was een kostbare naweek en natuurlijk die krisis groter as die droogte is die feit dat mense nie by Jesus is nie. Een verlossing groter as die reën is natuurlijk Jesus self. En selfs al reën dit nie, en selfs al vergaan al die skape, die verlossing en die heerlikheid lê in Jesus. Sal ons graag die skape wil behou, ja. Wil ons graag die plaas red en sien dat die Here reën bring op die regte tyd, ja. En as dit nie gebeur nie? So dit was die belangrike ding. En as ek nie by Jesus is nie, dan kan het reën soveel as wat het wil, en die skape kan so vet wees as wat hulle wil, ek is verlore. Met die reën en vet skape en al. Ek en papa maak die naweek klaar, en dis mense wat in ontsettende krisis het. Dus maak die naweek klaar, en ons rij huis toe met die wit Land Roverkie, en toe ek op Langsburg kom, gooi ek diesel in, en toe ek wil wegtrek, toe wil hy nie, toe kry ek nie eerste nie. Nou, dit is nie vreemd in een Land Rover om te soek waar is die rat nie. Want men soek per ty keer. Hy was laas hier, is min of meer hier. Maar ons het gesoek en daar was niks. En daar was nie eerste nie, daar was nie tweede nie, daar was derde. Maar daar was ook die vierde nie en daar was nie vijfde nie. En ek en papa rui van Langsburg af tot een woester en derde. 50 kilometer hier. En terwijl ons nou so reg en amal kom voorbij, tot die lorries kom, die lorries sit vir my hazards aan. Tchik, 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 dankie, want ons rij in die geelstreep. En terwijl ek en papa so rij, gebeur daar een gesprek wat ontzettend kostbaar was. Ja, daar is hy. Kan nie glo nie, dat die Here vir een mens so'n lieflike kar gee nie. En die gesprek wat volg is, ons is bezig so om te rij in derde rad, is nie die wereldse grootste krisis nie, maar vir ons op die stadium was dit een krisis nie. Want ons moet nou geld kry ernst om die ding recht te maak. Dit is een krisis nie. R5 is baie as jy dit nie het nie. En ons rij hier in jou karretjie en die gesprek begin as volg. Ek sê vir papa, jyne, onthou jy die liekie, wat so gaan, gaan so. When peace like a river attendeth my way, when sorrow like sea billows roll, no matter the cost you have taught me to say, it is well with my soul, it is well with my soul. It is well with my soul. Daar rij ek in derde van Langsburg af, woester toe. Dit vat omtrent te week. Dit voel so. En ons sing, it is well with my soul. Maar nou sê, luister na, ons ken toe toevallig die story van die man wat die lied skrywe. Die man wat die lied skrywe het so pas, 4 kinders in die dood verloor. Een skip het gesink, waarop sy vrou en dochters was, 4 dochters verdrink, 4 in Chicago het sy hele bezigheid uitgewis, en hy skryf die liekie, wat sê, when peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, no matter the cost, you have taught me to say, it is well with my soul. 4 kinders, so pas verloor. Tell me again, how well is it with your soul? Nou rij ek een pupa. Nou sing,
En sing ons die song, Bikkie Laris, wat ek nou geprobeer het. En ek dink, what? Wat een song? Nee, hoe amazing die inhoud van hierdie woorde. En dan moet dan iets in hierdie ouse siel wees. Wat dan, ek bedoel, dis next level. Daar's 'n volwassenheid as jy dan nou wil. En hierdie man se siel, om 'n lied te kan skryf met sulke woorde, nadat hy so verlies gely het. En terwyl ons nou nog so ry, herinner iets my, en ek dink aan 'n versie, wat Paulus geskryf het. En Pippa sommer daar op die foon, ons is daar op die foon, het die Bybel daar op die app, maak hom oop, en ek bestuur, en, want dit kos nou baie konsentrasie, want al die lorries en met veiligry en alles en so aan, en Pippa lees, en sy lees die volgende, en as jy saam met my wil lees, dan sal het goed wees, en dis Filippense 4. Nou, dis vir my so 'n wonderlike woord, hierdie is vir my so 'n wonderlike woord, omdat, nie net oor die inhoud van die woord nie, maar oor die aktualiteit van die woord. Dis nie net wat Paulus hier skryf nie, maar is hoe krachtig, aktueel, is dit in my lewe en nie net toe ek met my ou karretjie in derde raad gery het nie, wat nou eintlik 'n baie simpel voorbeeld van krisis is. Maar het was 'n krisis vir ons. Maar dink aan die boere in Kanawen, dink aan die mense wat by 'n doodsbed van 'n geliefde staan, dink by iemand wat so pas gehoor het, dat al sy pensioengeld is weg, spaargeld weg, salaris weg, inkomste glad nie met daar nie, uit jou huis, uit jou kar, uit jou alles uit, krisisse, geweldige krisisse, en uit verpiere verbouweerdheid, weet ons nie wat om te doen nie, al wat ons weet is, ons wil nie in die krisis wees nie, so jy sal enige iets gryp, enige ou halimpie, en party ons vertel vir jou van, hoe moet jy party ons olie, en hulle mos al vreeslik, dit olie en dit bid, en niks fout met olie en bid nie, maar ek bedoel, jyne, daar is kere waar dit totaal en al onnodig is. Soos bijvoorbeeld, wanneer God jou in die krisis invat. Jy denk nie, God kan nie, God sal het nooit doen nie, rarig nie, nooit nie, nooit nie. Vertel vir Josef, vertel vir David, vertel vir Daniel, vertel vir Paulus, vertel vir al die apostels, vertel een bykie vir Petrus, net nadat hy gehoor het in Johannes 21, dat Jesus vir hom sê, hy gaan een gewelddadige dood sterwe, en Petrus wil weet, wat van Johannes, en Jesus sê, dit het niks met jou te doen nie, volg jy my, vertel vir Petrus daar, want ek besef net, wow, wacht, hier is een paar goed, nee, wat ek moet hoor, dat is iets wat my siel smag om te hoor, want uit die aard van die saak, wanneer krisis my slaan wil, ek weet, waar is die Here? Ek wil weet, waar is die Here? Maar hy wil my antwoord, hy wil vir my sê, maar ek is partykeer so besig met my oefeninkies, die goeikies wat ek wil doen, net om nie in die krisis te wees nie, dat ek God mis, heeltemal mis. Wat een verlies is dit? Dit is ver erger as die krisis self. Maar nie te min. Paulus skryf toe in Filippense 4 hierdie woorde. Hy sê vers 10, prachtige stuk. Hy is besig met groot waardering aan die gelowiges in Filippi, om vir hulle te sê, baie, baie dankie vir die kospakkies wat hulle vir hom gestuur het, en waarskynlik die finansiële bydra, en dalk het iemand vir hom het, trui gebrei of iets, ek weet nie, kom ons wees, hoekom nie, en hulle het vir hom aangestuur, en hy so aangedaan, deur hulle liefde, vir hom in sy nood, en die nood waarin Paulus is, hy sit in die tronk, en die ding wat julle dalk nie lekker verstaan, met Paulus in die tronk nie, daar is mense in die tronk, wat die lewe vir Paulus verskriklik moeilik maak, en ek bedoel dit nie, filosofies nie, ek bedoel dit in die ware sin van die woord, daar is mense, wat sporadies inkom in Paulus' sel, en om aanrand, soos wat jy nie kan dink nie. En Paulus sit daar, hy kan nergens hier naar klop nie, dink jy hy wil daar wees? Nee. Terwyl hy daar en naar die tronk is, was daar nou nog nie een mensenrechte kommissie nie.
So nie net word Paulus aangerand in sy sel van tyd tot tyd nie, maar daar gaan partykeer dae verby wat hy niks kry om te eet nie. Toiletgeriewe is regtig nie om oor huis toe te skryf nie, as jy die eufemisme verstaan. Paulus is nie op 'n goeie plek nie. Dit is 'n krisis. Sou jy daar wou wees? Nee. Is daar vir jou op die eerste oogopslag enige heerlikheid in die situasie waarin hy hom bevind? Of Josef, of Daniel, of David, nadat hy gesalf is as koning. Enige heerlikheid. Is daar enig iets wat jy in daai broer se lewe sien en sal sê, "O, hoe jaloers is ek nou op sy posisie." Nee. Die hart van die saak glad nie. Beskryf Paulus uit waardering aan die mense in Filippi, dat hulle nou vir hom gekyk het na sy behoeftes, maar hy sê iets wat jou ore sal laat suis, as jy dit hoor. 2, vers 10. Ek het my grootliks verbly in die Here, dat julle nou eindelijk weer opgeleef het om aan my belange te dink, waaraan julle ook gedink het, maar julle het nie voorheen die geleentheid gehad nie. So dit klink soos half soos verwyd, maar is nou glad nie verwyd nie. Nee? Vers 10. Nou sê hy vers 11, nie dat ek dit uit gebrek sê nie. Nou, excuse, ons net daar stop. Nie dat ek dit uit gebrek sê nie. Ek wil net vir julle sê op hierdie stadium, sonder om nou oordramatisch te probeer wees. Excuse, laat ek net sê. Paulus ruik nie lekker nie. Paulus is in 'n baie slegte hygiëniese toestand waar hy is. Paulus het geen regte nie. Paulus kry partykeer dae lank nie kos nie. Daar is nie ablusie geriewe nie. Hy kan nie was nie. Dit gaan nie met hom goed nie. Hoe bedoel hy nie dat ek dit uit gebrek sê nie? Ek kan 'n lang lys van gebrek maak op daai stadium. Die meeste van ons selgroepe is een lang lys van gebrek. Of bidure, waarvoor moet ons bid? Bo aan my Land Rover het net 'n derde rad. En Paulus sê nie dat ek het uit, ek sê dankie vir julle bydra en is kosbaar en is wonderlik. Sê maar nie dat ek het uit gebrek sê nie. En dit al klaar laat my dink, sê Paulus, maar jy het verskriklik gebrek. So wat probeer jy? Probeer jy nou geestelik wees of wat gaan nie aan? Lees verder. Hy sê want, en 'n want is altyd 'n ding wat jy baie versigtig moet hanteer in die Bybel. Omdat sodat sin wante, baie versigtig. Want gaan altyd 'n stelling agterna. Daar word 'n stelling gemaak en dan kom 'n want of 'n omdat. Want ek het geleer om vergenoeg te wees met die omstandighede waarin ek is. Goed, as jy my sal toelaat om 'n bietjie te spot met onsself, Paulus sê nie, ek het geleer om onder elke hoek en draai die duivel te bestraf wanneer dinge nie gaan soos wat ek dit wil hê nie. En dit dan onder die hoofie deur te laat gaan van geestelike oorlogvoering. Hy sê, ek het geleer om tevrede te wees met die omstandighede waarin ek is. Dis way verskillend. Ek bedoel, dit is net, what? Ek het geleer om tevrede te wees met die omstandighede waarin ek is. Kom man. Dit, al klaar, as jy nie hier al 'n sagte suis in jou ore hoor nie, het jy nie geluister nie. Dit is geweldig. Wat skryf die man? Die vraag is, wie het hom geleer? Hy sê, hy het geleer, hy is geleer. Ek het geleer om vergenoeg te wees met die omstandighede waarin ek is. Skryf in vers 12, ek weet om verneder te word. En Paulus by implikasie sê, ek het geleer om vergenoeg te wees met die omstandighede waarin ek is, onder andere vernedering. En jy dink, no way. Vernedering. Paulus, eerlik, of jy is besig om aan te sit,
en probeer geestelijk wees, of jy is delirious. Die gebrek aan een goede dieet in die tronk maak het jy goed sê wat absoluut sinneloos is. Of wat ook al nou nog redes is, maar die laaste een sou seker wees, of die weet waarvan jy praat. en indien dit nie die laaste een is nie, maar enige van die ander, dan kan ek dit goed verstaan. Maar indien dit die laaste een is, dan verstaan ek niks nie. Ek kan nie dit verstaan nie. Dit is nie deel van my leefwereld nie, dit is nie deel van hoe ek die wereld beskou nie, dit is nie deel van my belewenis as 'n Christen nie, dikwels nie. Waarvan praat jy hier, want ek kan nie lekker die kloukie by die oor kry as jy so skryf en so praat nie. Hy sê, ek weet om verneder te word, ek weet om oorvloed te hê, in elke opsig en in alle dinge is ek onderrig. Dis 'n passiewe vorm vir sê, wat sê, ek is die student, ek is onderrig, ek het 'n onderwyser, ek is die student. Die vraag is, wie was Paulus 'n onderwyser? En wat het hy geleer? Hy het klaar gesê, wat het hy geleer? Hy het gesê, ek het geleer om tevrede te wees met die omstandighede waarin ek is. Wie het hom dit geleer? Want hy het dit nie net geleer nie. Hy het 'n onderwyser gehad, en hy gaan dit nou verklap. Hy gaan sê, ek is in alle dinge onderrig om versadig te word, sowel as om honger te ly, om oorvloed te hê, sowel as om gebrek te ly. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. En ek onthou, nee, mens gebruik mos daai versie as jou kind gaan deelneem in atletiek en hy moet gaan verspring. Dan stuur jy hom toe maar, onthou net, ons is tot alles in staat. Bedoelende, jy kan nou, want dis glad nie wat Paulus bedoel het nie, maar ach wat, as jy dit nou so wil aanwend, ek gaan nou niks daarvoor sê nie, ek sê maar net, die meeste van ons al die versie heeltemal buite konteks aan. Paulus sê, my onderwyser is Jesus self. Die curriculum is om die beheer van God te kan sien in die haglikste omstandighede. En daarin my vrede te vind. Soos wat bijvoorbeeld, Rickard? Wel, soos om nie kos te hê nie. Nee, dit kan nie wees. Dit is, dit staan daar. Soos om mishandel te word. Nee, dit kan nie wees nie is. Dit staan in 2 Korintiërs 12. En al die dinge wat Paulus belewe in krisisse, geweldige, ontwrigtende krisisse, sê Paulus, leer ek om te ontdek waar my Here en my meester is, te midde daarvan. En in dit my vrede te vind. Skies, bedoel jy, al word jy nie uit die krisis uitgehaal nie, veral dan. Bedoel jy, selfs al arresteer hulle my, verhoor my, en gooi my vir die leeu's in die Colosseum, en Jesus verlos my nie. Ja, natuurlijk. En dit is 'n oorwinning ver groter as wat jy kan dink ooit. En Paulus sê, hy sê, broers, ek sê so dankie vir julle bydraes in my lewe. Hy sê, maar nie dat ek het uit gebrek sê nie, ek sê dit uit waardering. As ek het geleer, Jesus het my geleer, om in wat die omstandighede ook al is, te verstaan, maak nie saak nie, al word die omstandighede gegenereer deur die duivel homself. Maak dit nie saak nie. Jesus is in beheer. Dis 'n ding wat ons net nie kan verstaan nie, maar hoe kan dit wees? In al die dinge wat Paulus noem, al die goed, die lyste wat hy doen, hier in 2 Korintiërs 11, ek in die vorige diens die hele lys gelees, gaan dit nou lees, dit is nie tyd nie. Die hele lys wat Paulus lees, is dinge wat die Satan teen Paulus blaas. Geweldige, liefdelose, akelige, traumatiese goed. Wel, ek sê nou allemaal, maar kom ons sê, die meerderheid van die lys, is, kan jy direk herlei na die Satan, wat het teen Paulus blaas, om hom te probeer vernietig. Paulus sê, selfs in daardie goed, sien ek die beheer van God. En al slaan hulle my met stokke, of met sambokke, soos wat hy nou lys in daai ding, waar hulle my 39 houe 5 keer geslaan het, nog steeds beleef ek die verlossing van God.
want hij is eindelijk absoluut in beheer. Wijs mij dit, en ik wijs jou iemand wat waarlijk God ken. Wijs mij dit, en ik vertel jou, en wijs jou iemand wie zijn geloof waarlijk op je rots gebouwd is. Nou, wonder jij, ik en mijn Land Rover, rij ons van Langsburg, rij ons van Langsburg af en ons zing, when peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, no matter the cost, you have taught me to say, it is well with my soul. Paulus wat skrywe, ek sê dit nie uit gebrek nie, ek het geleer om vergenoeg te wees in alle omstandighede, want my krag lê nie in my sterkte nie, maar in syne. En wanneer ek swak is, is ek sterk. Jesus sê eie woorde aan Paulus, 2 Korintiërs 12. En ek besef, maar daar's iets, daar's 'n teik op 'n krisis, daar's iets wonderlik, en terwyl ek in Pippa in derde ry en moeg is na die naweekse bediening, en eers 'n dag later by die huis aankom, is die gesprek wat plaasvind in die Land Rover, van soveel diepte, en soveel waarheid, dat in die tyd wat ons by die huis aankom, moeg en uitgeput en so dankbaar, is daar iets in my siel, wat ek net besef het, was ewig en daar geplaas deur die lewende God, om een mens te kan bring by 'n plek waar hy sê, dit is waarskynlik in my krisisse, waar ek die grootste heerlikheid van God raak sien. Ek wil so graag die krag van God belewe, maar ek wil nie op die plek kom, waar die krag van God deur my manifesteer nie. En daardie plek is waar ek swak is. Daardie plek is waar ek gestroop word van my bronne. Daardie plek is waar ek gestroop word van myself. Dis die plek waar ek die krag van God belewe. Is dit 'n hipotetiese, filosofiese plek? Nee, dit is 'n vreeslike, konkrete, werklike plek. Is dit 'n plek wat 'n mens graag naartoe gaan? Nee, inteendeel, dis 'n plek waarvan jy wil weghardloop so vinnig as wat jy kan. Is dit 'n plek waarvoor jy sal bid? Nee, dit is eintlik die plek waar die meeste gebedsgroepe genereer, is wanneer ek daar inkom, wil ek daar uit. Maar dit is die plek waar ek die krag en heerlikheid van Jesus ontmoet en ontdek, soos nog nooit tevore in my lewe nie. Want dis die plek waar ek gestroop word van myself, en omdat ek gestroop word van myself, die rykdom van Christus ontdek. Niks filosofies daar nie. Dis baie werklik, baie rarig. Nou dink ek, is dit moontlik om te kan sê, ek het geleer om in alle omstandighede vergenoegd te wees. Want God het my geleer, dat selfs in my krisis, selfs in die toestand in die tronk, selfs die feit dat ek nie eers my basiese waardigheidsregte kan beoefen om myself te was, of na behoorlike ablisie toe te kan gaan, of kos te kan hê, of die voorreg van 'n ander mense gesprek, vol innigheid, respek en liefde nie. Die feit dat ek iemand het wat my martel en my aanrand, wanneer ek het nie verwag nie, kan ek daar God beleef? Kan ek ook daar sê dat God is in beheer? Kan ek ook daar sê dat ek geleer het om vergenoeg te wees met die omstandighede waarin ek is? Waag dit om dit te sê. En ek sê vir jou iemand wie se geloof ferm en vas is. Ek weet nie hoe om dit anders te beskryf. Iemand wat regtig God ontmoet het. Nou, die laaste gedagte daars. Ek sê baie graag, as dit 'n oomblik van getuienis kom by my, sê vir mense ek is 'n Christen. Ek is 'n disipel van Jesus. Ek is 'n student van Christus. En jy sê dit ook graag. Toe kom jy hier is vandag. Ek wil net vir jou sê, om 'n student van Christus te wees, behels om te volg, waar hy ook al gaan. En ek wil iets vir jou sê ter bemoediging. Dit mag jou dalk skrik, maar is bedoel om te bemoedig. En dit is, daardie pad sal 100%
gewaarborg deur krisis gaan. Die pad van Christus sal 100% gewaarborg jou deur krisis vat. En in daardie krisis, heeltemal kontra met wat jy verwag of dink, lê die openbaring van God op 'n manier wat op geen ander manier moontlik is. Daar lê 'n ontmoeting met God in die middel van jou krisis, al verkrummel dit jou hele wêreld, wat op geen ander manier na jou toe kan kom nie. En van daardie woorde van Paulus in Filippense 4, dit is gewigtige goed. En om dit te kan leer in 'n krisisie, as die krisisie klein soos 'n kar wat net 'n derde rad het, of 'n krisisie groter soos 'n geliefde wat sterwe, of wat dit ook al mag wees, hier's die ontdekking en voorreg wat jy het wat die wêreld nie het nie. Die werklikheid van Jesus. En jy beleef in jou krisis. Kom ek bid saam met jou. Here Jesus. Here Jesus, as daar nou, daar's 'n paar dinge wat ons weet vir 'n feit. Een, U kom weer terug. Tweedens, ons getuig en glo dat U is in beheer. En derdens, ons sal deur krisisse gaan. En daar's soveel dinge in my wat wegbeer van waarmee U ook al besig is. Maar as daar iets is wat ek wil bid vir oggend, nie net vir my nie, maar ook vir my medegelowiges hier vandag, is Here Jesus, leer ons om die hand van God raak te sien waar ons dit die minste verwag. Leer ons, Here, om ook ons krisisse te omhels, sodat die heerlikheid en krag van Jesus in ons openbaar kan word, selfs al word ons wêreld verwoes. Leer ons om die onsienlike te sien. Leer ons om te kan sê, ek het nie gebrek nie, al het ek 'n hele lys vol, want ek het geleer om vergenoeg te wees in die omstandighede waarin ek is, want ek het Jesus in my omstandighede ontmoet. Here Jesus, hoe kragtig is so 'n getuienis nie? Hoe ryk moet 'n mens nie wees wat dit in waarheid kan bely nie? Gee ons die genade om ook daardie pad te stap. In Jesus se naam. Amen.